Die jagluiperd is 'n uitstekende voorbeeld van die proses van evolusie. Sy lang bene en slanke liggaam is vir spoed bedoel en nie om te veg nie. Dis een van die redes hoekom jagluiperds moeilik oorleef as daar te veel leeus, luiperds of hyenas in hul omgewing is. In Suid-Afrika is jagluiperds die tweede mees bedreigde karnivoor, naast die wilde hond. Daar is maar so wat 1200 van hulle in die land oor. Die goeie nuus is dat, terwyl jagluiperdgetalle oor die afgelope 3 dekades wêreldwyd met 300% gedaal het, net mooi die teenoorgestelde in Suid-Afrika gebeur het. Dis die regstreekse gevolg van langtermynbeplanning om die jagluiperdse genepool te versterk. In 1965 was daar net 2 reservate in die land, waarin daar gesamentlik sowat 400 jagluiperds was. Meeste van hulle is in die Kruger-wildtuin aangetref. Sedertdien is jagluiperds in 53 kleiner omheinde reservate reg oor die land hervestig, maar vir bewaring en bestuursdoeleindes word hulle as een groot bevolking beskou, die sogenaamde meta-bevolking. Dis 'n wedloop teen tyd. Jagluiperds moet teel om hulle van uitsterwing te red, maar die generasies moet ook sterk wees om hulle oorlewing te verseker. Vincent van der Merwe is die bestuurder van die jagluiperd metabevolkingsprojek van die Bedreigde Natuurlewe Trust, die EWT. Elke 4 jaar ontleed ons genetiese monsters van ongeveer 75 uit die 300 metabevolking jagluiperds. Dit gee vir ons 'n aanduiding van die genetiese toestand van hierdie diere in die 53 reservate. Ons kan ook bepaal waar ons nuwe gene moet vestig om te verseker dat elke subpopulasie geneties lewensvatbaar bly. Om inteling te voorkom, moet nuwe teelbevolkings met nuwe genetiese materiaal geskep word. Dit maak menslike ingryping noodsaaklik, want in elke reservaat is daar maar sowat 6 jagluiperds. Volgens Vincent is hulle gewoonlik aan mekaar verwant. Inteling hou negatiewe gevolge vir alle soogdiere in. Ingedeelde bevolkings verloor vinnig hulle vermoë om siektes te bestry. Van hierdie negatiewe gevolge sluit in laer geboortemassa, stadiger groeitempo, kleiner liggaamsgrootte, kleiner werpsels en partykeer hartafwykings. Jagluiperds word voortdurend tussen reservate uitgeruil om hul genetiese integriteit te verseker. Dis 'n nuwe bewaringsmetode wat nog net vir 'n paar jaar gebruik word. Vincent hanteer sowat 35 uitruilings per jaar. Hy is feitelik permanent op die pad, aangesien hierdie jagluiperds in reservate reg oor die land voorkom. Vincent is vir 3 dae lank deur 'n 50-50 span gevolg, tydens 'n grootskaalse uitruiling van jagluiperds tussen reservate in die verste uithoeke van Suid-Afrika. Hulle het by Madikwe in die weste begin en van daar af dwars oor die land na Pemba in die noorde van KwaZulu-Natal gery. Die volgende stopplek was Selati in Hoedspruit en toe is hulle terug na Madikwe. Tydens die uitmergelende rit is bykans 2500 km afgelê vir die uitruil van 7 jagluiperds. Madikwe Wildreservaat is tussen die Bosveld en die Kalahari geleë. En in hierdie enorme oopte moet daar vandag 4 jagluiperds opgespoor word. Ten minste met die bystand van moderne tegnologie en 'n paar helpende hande. Die doel van hierdie uitruiling is om 'n teelprojek in Madikwe te vestig. Maar volgens Karlien Esterhuizen, die reservaatse ekoloog, is daar tans net jagluiperd mannetjies in die reservaat. Daar is 2 vroulike diere vir ons geoormerk met die hulp van EWT. En hulle is tans in die Oos-Kaap, maar hulle is geneties verwant aan die 4 mannetjies wat ons in ons reservaat het. Daarom moet ons die mannetjies skuif. Vorige pogings om 'n teelbevolking in Madikwe te vestig het misluk, aangesien daar baie roofdiere in die reservaat was. Die leeugetalle is toe verminder en hierdie jagluiperdkoalisie is ingebring om te teel, maar hulle het die reservaat se 2 wyfies doodgebyt. Dit was toe ook die einde van die teelprojek. Ons het toe besluit dat hierdie 4 mannetjie koalisie te sterk is, te kragtig is en ons gaan die sissies van hierdie 4 mannetjies inbring en 2 nuwe koalisies in Madikwe toe bring om 'n teelpopulasie te vestig.
Die opspoortoestel dui aan dat die jagluiperds naby is. En die veearts, Dr. Pieter Caldwell, kry solank sy toerusting gereed. Dit neem fyn beplanning om 'n dier met 'n pyl te skiet, want te veel of te min verdowing kan ernstige gevolge inhou. Karlien fluit om die diere gerus te stel. Sy is die enigste persoon in Madikwe wat nou en dan op so 'n direkte manier met hulle kontak maak. Die veearts staan nader. Maar daar is nie 'n enkele jagluiperd in sig nie. They've moved far. Die enigste oplossing is om maar te stap. En te stap. En nog te stap. Vir ure aan een. Are we walking? Because there's a road that's going to take us almost a kilometer. So let's drive then. Okay. To the hotel. Jagluiperd wêreld is 'n barre landskap. Dit is nie eintlik 'n plek waar 'n mens alleen behoort rond te loop nie. Uiteindelik, ure later, verskyn die vier jagluiperds skielik reg voor die voertuig onder 'n boom. Die kos is veronderstel om die jagluiperds nader te lok om gepeil te word. Maar hulle kyk agterdogtig na die skielike meevalle. Dis 'n gespanne oomblik. Hoe peil mens vier jagluiperds tegelyk? Die eerste een word getref, maar die ander drie laat spaander in verskillende rigtings. Die een wat getref is, moet egter dadelik versorg word. Why don't we put the cell net out and we flick it up like this, like Bloed en DNS monsters word geneem vir toetse in onderste poort. Yes. Daar moet gou gespeel word, want die dier kan enige tyd ontwaak. Angie, let me top him up. It's fine. I don't have a problem with that. Dr. Caldwell besluit ook om binneaardse voeding toe te dien, aangesien die jagluiperds 'n lang tog moet deurstaan. Jagluiperds is ongelooflik sensitief vir immobilisasie, anders as die ander groot roofdiere. Ons het ongeveer so 107 diere verskuif sedat die projek begin het in 2011. 23 van hierdie jagluiperds het in transit toe gevrek, meestal as gevolg van hitteuitputting, stres, verkeerde kombinasies van slaapmiddels, van hulle is gepeil in die gesig en 'n party gevalle het collars in die mond vasgesit. Dit wil ons nie vandag hier sien gebeur nie. Die eerste een is veilig in die krat en nou moet daar van vooraf na die ander drie gesoek word. En die tyd stap aan. Sal Vincent en die span hulle kan opspoor voordat dit stik donker is. Die span is bekommerd dat hulle dalk nie die oorblywende drie jagluiperds voor sononder gaan vind nie en gebruik nou al hulle tegnologie om die diere op te spoor. Ten minste twee moet gepeil word vir die uitruiling met Pinda. Maar gelukkig is die diere nie te ver weg nie. Die probleem is egter nog steeds om hulle een vir een te peil sonder dat hulle weer weghardloop. Ek kan maar net hier stop, dankie. I might jump up. Another one. Just check that one running. Check that one running. Got him. Got him, yeah. Keep eyes on that one. En ook die derde een. That's a far shot. Got him. Let's treat them, yeah. Let's treat them, yeah, because that'll save us time. And then when Should we get there... Should we bring the other one closer then? Yes, please. Al drie is uiteindelik verdoof en daar word nou vinnig en doelgerig gewerk. Twee van hierdie jagluiperds gaan na die welgevonde wildreservaat naby Vaalwater. Daar gaan ook, soos in Madikwe, 'n nuwe teelbevolking gevestig word. Die ander twee gaan saam met Vincent na Pinda toe. One, two, oh! Nadia, eerste krat. Guys, let's pull it up like this. Maar die jagluiperd is nog steeds 'n wilde dier. En mens kan nooit te versigtig wees nie. Hou 'n bietjie sy stert dop. Keep it. Okay. This is not close. Careful. Na 'n dramatiese dag is dit al amper donker wanneer Vincent uiteindelik die lang pad Pinda toe aandurf. Die reservaat is in KwaZulu-Natal, sowat 800 km van Madikwe af.
en die waardevolle vrag moet so vinnig as moontlik daar uitkom. Die kratte word gereeld nagegaan om seker te maak dat alles nog in orde is met die diere. Daar is nie regtig tyd vir eet of slaap nie, en Pongola is 'n welkome gesig in die vroeë oggendure. Pinda is nou nie meer ver nie. Pinda het in 1992 6 jagluiperds van kommersiële plase in Namibië af ingebring. Oor die laaste 20 jaar is hier al meer as 140 welpies gebore, wat 'n groot bydrae tot die metabevolking gelewer het. Die twee Madikwe jagluiperds word vereers in 'n bouma vrygelaat, waar hulle sowat 3 maande sal deurbring om aan 'n nuwe omgewing gewoon te raak. Gedurende die tydperk verleer hulle die instink om na hulle vorige tuiste terug te keer, maar mees belangrik is dat hulle leer watter ander groot roofdiere in die gebied voorkom. Later die middag, na 'n paar ure se rus, is Vincent, die pindaspan en die veearts, Dr. Mike Toft, almal saam in die veld, op soek na die 3 jagluiperds. Hulle moet weer gepeil word om die uitruiling te voltooi. 2 van hulle gaan terug na Madikwe toe en 1 word oorgeplaas na Salati in Limpopo. Maar op die oomblik het hierdie 3 'n ander idee. En dit kan die span ongelukkig nie nou toelaat nie. Die 3 jagluiperds word elk getref en nou word die bloed en ander toetse gedoen. John Vogel, Pinda se ekoloog, verduidelik dat die een ook 'n halsband moet kry. Ons gaan een van die mannetjies met 'n opsporingshalsband pas. En die rede daarvoor is, dit baie belangrik vir ons, nadat hulle uit die bouma is, dat ons hulle weer kan opspoor. Die jagluiperds word in afsonderlike kratte gelaai. En vroeg aand val Vincent weer in die pad. Hierdie is die langste deel van die tog. Die Salati-reservaat is byna 900 km noord van Pinda, teen die grens van die Kruger-wildtuin. Dis 'n eentonige pad, maar daar's nog steeds nie kans vir rus of slaap nie. Die jagluiperds is al vir ure lank in die kratte en moet nou dringend by hul bestemming kom. Buite Nelspruit stop hulle weer om seker te maak dat alles nog in orde is. Nou lê daar nog meer as 200 km voor. Salati beslaan sowat 30.000 hektaar grasveld. 3 jagluiperdwesies is voorheen hier hervestig, nadat hulle ma dood is aan 'n slangbyt. Wimpie Pretorius, Salati se sekuriteitsbestuurder, moes hulle touwys maak om vir hulle self te sorg. Ons het ongelukkig een mannetjie verloor as gevolg van siekte, maar die ander 2 het heeltemal suksesvol gerehabiliteer. Hulle vang vir hulle self op die stadium en is heeltemal onafhanklik van mense. Pinda se jagluiperd mannetjie lyk verdwaas. Die manne is vir 'n oomblik benoud, toe hy nie dadelik die hasepad kies nie. Omdat die katte wat ons heiliglik het my broer en suster is, wil ons inteling vermy, so ons het nuwe gene ingebring om die boetie te vervang. Al wat nou nog moet gebeur om die uitruiling te voltooi, is die laaste rit Madikwe toe, 600 km wes van Salati. Die 2 oorblywende jagluiperds moet in hierdie tyd uitgeput en bitter dors wees. Hulle is al vir byna 12 ure op die pad. Hulle gene is egter van kardinale belang om 'n teelprogram in die Madikwe reservaat te vestig. Dit was immers die hele doel met die uitruiling. Laatmiddag word die 2 nuwe aankomelinge vrygelaat. Die uitruiling was tot almal se verligting 'n reuse sukses. 'n Merkwaardige poging om 'n gesonde jagluiperdbevolking te verseker. Maar het die mens nie hier met die natuur ingemeng nie? My persoonlike opinie is dat as mense grensdrade oprig of heining span, jy die verantwoordelikheid moet neem om te bestuur wat jy toegespan het. En ek dink ons probeer op die mees etiese korrekte manier die spesie bewaar. Ons probeer die spesie 'n kans gee om te groei. So sekere mense sal seker sê dis inmenging, maar dit is vir die beste. Sonder die reservate se samewerking en die toewyding van mense soos Vincent, sou hierdie projek nooit volhoubaar wees nie. Ons wil graag wille funksionele jagluiperds sien wat doen wat jagluiperds normaalweg doen. En die reservate bied die habitat vir dit om te gebeur. Jagluiperds hoort nie in hokke nie.
Hulle hoort in die wildernis waar hulle vrylik kan beweeg.